Markus 14 vers 10 tot 11. Die loon van die verraad. En Judas Iskariot, een van die 12, het na die owerpriesters gegaan om hom aan hulle oor te lewer. En toe hulle dit hoor, was hulle bly en het beloof om hom geld te gee, en hy het na 'n goeie geleentheid gesoek om hom oor te lewer. Wat is die duiwel en die duiwel alleen wat deur Judas gewerk het, en maar ja, dit alles moes tot vervulling kom, en soos wat Jesus gesê het, die een wat sy hand in die bak druk, dit is hy wat die seun van die mens gaan oorlewer aan die, ek dink aan die dood, as ek my nie verkeerd verstaan het nie. Maar ja, dit was vooruit beplan, maar dit was nog steeds baie erg gewees.